Goed, ons gaan ons bezig hou met namthetiese apologetiek. Ons leen eigenlijk die woord van ou soos J. Adams, wat praat van authentic counseling. Dit beteken skrif gefundeerd. So namthetiese moet net die Afrikaanse vertaling daarvan, ons bring hom deur na apologetiek toe. En apologetiek beteken dus om ons geloof verbaal te verdedig. Met andere woorde, ons gebruik die skrif om ons geloof te verdedig en ons raak nie betrokke in enige redenasies oor filosofie of enige wereldse dinge nie, want ons is nie nodig en die skrif is en die woord is krachtig genoeg om ons heeltemal in staat te stel om ons geloof te verdedig. Maar kom ons vra die Here se seën eers in wat ons gaan doen. Ons Vader, ons bid in die naam van Jesus Christus, u Seun wat gekom het en u naam vir ons kan bekend maak het. Ons bid u Seun toe op wat ons in hierdie sessies gaan doen, dat ons kan verstaan en besef die kracht van u woord. Dat u Heilige Gees asseblief deur ons werk en dat ons kan verstaan wat sy rol in ons, wat ons kan speel in u koninkryk. Ons loof en prys u net in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, ons gaan 4 lesings sê. Die eerste lesing wat hierdie een is, gaan ons kyk na die beginsels van namthetiese apologetiek. Waaroor het gaan, hoekom ons en hoe ons die skrif kan gebruik, die beginsels, om ons geloof te verdedig. En dan gaan ons die tweede lesing kyk na die uniekheid van Christus, die gesalfde. Wat ons besef, hy is een spesifieke persoon. Een spesifieke persoon wat baie goed geïdentificeer is en wat een baie spesifieke doel gehad het. En dit gaan ons dan in die skrif uit weer lê. En dan gaan ons die derde lesing gaan ons kyk na die groot verhaal. So buiten die feit dat Christus een baie sterk identiteit het en een spesifieke doel gehad het, het hy vir ons kon context skep en na het 'n groot gebeurtenis in die wêreld plaasgevind wat die hele wêreld van weet. En dit is toe die Israeliete uit Egypte verlos is van slavernij, waar Moses gegaan het in die see gekloof het. Die hele wêreld weet daarvan. So ons gaan kyk wat betekent vir ons vandag. En dit plaas die blik baie sterk op die toekoms. So die identiteit van Christus gaan baie verder van wat hy gedoen het en wat hy gaan doen. Want dit is toch die belangrike, is wat gaan hy doen in die toekoms. En dit geef ons hoop. En dan die laaste lesing, die vierde lesing, gaan ons dan kyk bietjie, nadat ons 'n bietjie meer skriftuurlike onderbou het, dan gaan ons kyk na wat se antwoorde ons kan hê uit die skrif uit aan, antwoorde aanslaat in ons geloof. Want andere mense wat sê, daar is nie 'n God nie, of miskien ook wat Islam beweer teen die Christene en so meer. Ons gaan bietjie kyk na wat se antwoorde ons tipies vir sulke mense kan gee. So mag die Here ons seën en mag ons baie geniet om ons met sy woord te besig. Dit is toch Bybelskool nou, so ons gaan lekker baie Bybel lees in hierdie sessies. So namthetiese apologetiek, ons gaan kyk na die beginsels wanneer ons getuig, waaraan moet ons dink as ons getuig, so 'n bietjie moets en moenies. Ons gaan kyk vinnig wat is die rol van die kerk, wat is die rol speel ons in die kerk, in die kerk en wat behoort ons te speel en bietjie kyk na die aanslag wat hulle miskien teen die kerk ook het. Ons gaan bietjie dieper ingaan na die betekenis van apologetiek, dan word 'n beskrywing van die apologetiek, dan gaan ons uitkom by die ware krag van die woord, en logies die Heilige Gees, en die latere lesings ons dan gaan doen, gaan natuurlijk dit nou baie, baie mooi na vore bring, en dan gaan ons kyk na wat is die werklike boodskap wat ons deel met iemand, wat bindend is, ne, wat vir hom kan hoop gee, vir die toekoms in, en 'n lewende verhouding met die Here. So, belangrike beginsels wanneer ons geloof met iemand deel, daar is 4 hoofpunte of 5 hoofpunte waarna ons gaan kyk, as logies baie, maar kom ons kyk na 5. En dit gaan oor wanneer jy met iemand in gesprek is. Nou, dink jy aan 'n vertrouwenshouding, jy dink daaraan om te getuig, jy dink na jou afhanklikheid van die Heilige Gees, wat die oortuigingswerk doen, is nie ek en jy nie. En die woord, die rol wat die woord van God speel in die gesprek, wanneer ek 'n gesprek met iemand het. En ons skep context van waaroor gaan het. Dit gaan oor die toekoms, dit gaan oor die ewige lewe. Dit gaan oor die wonderlike hoop wat in ons lewe, soos Petrus ons leer. En dit is ook die boodskap wat ons vir iemand anders deel.
So as ons vinnig kyk na die vertrouwensverhouding, wat ons dink, hoekom? Weet jy, as jy met iemand gesels, dan moet jy jou die gesprek hou by een belangstelling, een ware belangstelling in die persoon en wat hy vir jou sê. Jy weet, ons is baie keer onzeker en bang dat ons gaan dalk vastgevra word of die persoon gaan dalk voel, ek val hom aan of ek beledig hom. Maar dit is glad nie wat veronderstel is om te gebeur nie. Want as ek en jy met iemand getuig, dan begin het heeltemal oor, vra die persoon uit. Vra vir hom, waar instel hy belang? Vra vir hom, wat glooi? Vra vir hom, hoe sien hy Jesus Christus as die gesprek op die stadium kom? Nee. Jy weet, ons selfs as jy met die ou van 'n ander geloof praat, soos Islam of die Hindoes, jy vra hom uit, wat glooi julle ouens? Weet, vertel my meer, ek wil graag beter verstaan wat julle ouens glo. En wat in werklikheid gebeur is, jy in hierdie gesprek met die persoon is in belangstel en regtig luister, en jy kan selfs parafraseer, weet, as jy ou weer iets sê, dan kan jy so, met ander wat jy sê is dit en dit en dit, en julle stem saam, dis wat hy sê, dan verdien jy die reg om jou story te vertel. En jy kan van begin vertel, van die hoop wat in jou is. En dan word die persoon nooit aangeval nie. En jy bewys ook nooit die persoon verkeerd nie. Jy bewys die Bybel reg. Jy wys vir hom hoe waar Christus is. En jy wys dit vanuit 'n persoonlike getuienis uit. En die persoonlike getuienis is gesetel in wat jy in die skrif en die woord van God vir jou geleer het. En dis ons doel van hierdie lesing, soos om vir jou lekker pitkos te gee. Kom ons sê nuggets. Uit die woord van God, wat jy kan gebruik om met iemand anders te praat, en wat jy kan gebruik om ander persoon te laat besef, die woord van God is baie uniek, en Christus is uniek. So, jy bou 'n vertrouwensverhouding met die persoon, deur om uit te vra, te belang te stel. Dit kan baie keer in 'n kwestie van 5 minute plaasvind, dit kan in 'n paar maande plaasvind, die daai verhouding met die persoon bou, en belangstel in die persoon, in so 'n stadium bereik, dat jy kan met hom begin deel jou getuienis. En ek kan vir jou verseker, ons doen baie uitreike en so meer, dit kan baie keer gebeur in 'n paar sekondes, dat jy 'n paar vrae vir 'n persoon vra, en regtig luister en belangstel, en baie vinnig het hy vertroue in jou, om te luister wat jy wil sê, want hy sien jy stel belang in hom. En dit werk altyd. So kom ons lees bietjie 2 Timoteus 2 vers 23 tot 26. En die dwaase en onverstandige strydvrae moet jy afwys, omdat jy weet dat dit twis verwek. En 'n diensknegt van die Here moet nie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig en een wat kwaad kan verdra. Hy moet die weerspanniges en in sagmoedigheid teregwys, of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie, en hulle weer nugter kan word, vry van die struik van die duiwel, nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. So, dit gaan nie oor 'n redenasie nie, dit gaan nie oor filosofie nie, dit gaan nie oor strydvrae om te kyk wie is die slimste nie, want dit is jy wat getuig oor wat die woord sê, jy getuig nie oor wat jy weet en wat jy dink en so meer nie. Nee. En baie verseker, baie mense kan doen met 'n bietjie vriendelike belangstelling. En dit kom deur wanneer ons hom uitvra en belangstel wat hy vir ons wil sê, is hy van 'n ander geloof. Dit is in elk geval nie ons wat oordeel nie, dis wat die skrif moes nou sê, dit is nie ons wat oordeel nie. So daai vertrouwensverhouding is baie belangrik, voordat ons met 'n persoon begin deel, of kan begin getuig. So kom ons kyk na die volgende, is as jy getuig het, ons nou gesê, jy bewys die ander persoon verkeerd nie, nee. Jy bewys die waarheid, die woord, as die waarheid. So, ek en jy baseer wat ons sê, die gesag op die woord van God, nie op wat ek weet nie. Hulle kan jou probeer vasvang, en jy kry baie van die filosofe en die slim ouens wat gaan jou probeer redeneer oor evolusieteorie en oor die Big Bang teorie, en hy gaan kom met sulke goeie soos die teleologiese argument en die kosmologiese argument en die morele argument. Geloof in my, ek het daai goed in my jare verskriklik opgestudeer, en ek kan jou alles van dit goed vertel. En is verskriklik interessant, en die mens leer baie deur hierdie goeders op te swat, maar dit bring jy nie by Jesus Christus uit nie. Dis die lang pad, dis die baie lang pad daai.
Een mens moet in elk geval verstaan, in elk geval goed soos evolutie, moet jy verstaan wat die verskil tussen evolutie en Darwinisme. Evolutie is juist een bewijs dat daar God is. En die Big Bang is juist geformuleerd door gelovige mensen. En die argumenten zijn allemaal geformuleerd om te wijzen dat gelovige mensen in die wetenschap wat gegloeid. Dat is niet bewijzen van dat daar niet een God is. Nie. So, ons kan gerust wees dat die skrif is die antwoord. En dis kan ek sê die kortpad. Goed, so, ons getuig ook van een levende verhouding met die Here. En wat ze verandering hy in my lewe veroorzaak het. Want dis waarna ander persoon moet luister, is waarna jou lewe verander het. En hy wil hoor hoekom en wat het verander. Wat het die verandering teweeg gebring. So die krachtigste gereedskap wat ons kan gebruik, is die Heilige Gees. En die waarhede in die Bijbel, wat dit as God geïnspireerde skrif bewys, is my en jou se gereedskap wat ons gebruik, die skrif. So kom ons kyk na die werking van die Heilige Gees. Die Heilige Gees doen die oortuiging. God geef aan my en jou goddelike afsprake. Ek en jy weet nie altyd wanneer dit is nie. Dat kan enige oomblik wees. Ek en jy is altyd gereed om te getuig oor die hoop wat in ons lewe. Nee. Maar kom ons kyk, ons lees bietjie die Heilige Gees doen die oortuiging. Kom ons kyk, Markus 13 vers 11. Daar staan dan, wanneer hulle julle weglei om julle oor te lewer, moenie julle vooraf kwel oor wat julle sal spreek nie, moenie daaroor dink nie, maar wat julle in die uur gegee word, dit moet julle spreek, want het is nie julle wat spreek nie, maar die Heilige Gees. Dit is die raad wat die Here gee aan sy disciples. Nee. Ons lees wat Jesus sê in Johannes 14 vers 26 tot 27, maar die trooster, die Heilige Gees, wie die Vader in my naam sal stuur, hy sal vir julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na, en my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wereld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Die Heilige Gees sal kom, en hy gaan ons herinner alles wat Christus gesê het. En wie is Christus? Die woord van God. En ons gaan net een bietjie sien, hoe interessant is hierdie konsep en die begrip van die woord van God. En ons het ook kan gebruik om mense te die drie-eenheid van God te verduidelik. Handeling 1 vers 8, baie belangrik. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuienis wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en Samaria en tot die uiterste van die aarde. En dit is so interessant. Ons weet, die duidelik het ons gesien wat hier gebeur het tydens Pinkster. En ons gaan in die derde lesing gaan ons verder hierna kyk, dat hoe akkuraat die gebeurtenis was, ten opsigte van die oud-testamentiese profesieë ook. En ons dit kan gebruik om vir iemand te vertel en te wys hoe waar die skrif is. So ons bly weg van filosofie. So dit gaan nie oor menslike wysheid nie, dit gaan oor die openbaring van God. En die openbaring van God vind plaas deur sy seun Jesus Christus. En dis die woord van God wat ek en jy gebruik. Daar lê die krag. Dit is die krag van die Heilige Gees. So ons kyk na die woord. Dit gaan oor wat ons leer in die woord. Dit gaan met andere openbaring van God aan ons. Nie oor een redenasie van een ander persoon of een oortuig nie, maar God wat hom aan my openbaar. So die gelowiges basis is die Bybel, ontstaan op die Bybel. Met andere woorde, jy kan nie vasgevra word deur iemand nie. Want dit gaan nie oor wat jy weet nie. Dink bietjie mooi daaraan. Nee. Dit gaan oor wat sê die woord. So as iemand jou iets vra en jy weet nie die antwoord miskien nie, dan kan jy met heeltemal gemoedsrus sê vir die persoon te sê, maar ek weet nie nou die antwoord nie, maar ons sal die antwoord in die woord kry. En jy kan die antwoord in die woord gaan soek en vir hom terugvoorgee, jy kan die lichaam van Christus anders gelovig is nader, en vir help my vir met die antwoord wat die persoon vir my gevra het. En die antwoord sal in die woord wees, dit kan ek jy verseker, dit sal in die woord wees, jy sal vir hom kry in die woord. Daarom sê Paulus hier aan Timotheus, 2 Timotheus 3 vers 16 tot 17, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Die woord van God is dit gegee. Nee. Goed, so ons gaan nie bang wees nou en sê, ja, maar ek ken nie die Bybel genoeg nie, en so meer. Die Here sê, as jy hom soek, sal jy hom vind, as jy vra, sal jy kry. Nee. Hy staan by die deur en klop, wanneer jy oopmaak, sal hy kom, en hy sal feestmaal met jou en jy met hom. En dis wat gebeur met die woord van God. Jy gaan begin agterkom, en meer jy die Bybel begin lees, gee die Here vir jou tekst wat jy kan gebruik wanneer jy getuig. Tekst wat jou hart warm maak,
soos die Emmausgangers in Lukas 24 gesê het, het ons harte nie warm geword, toe hy die skrifte aan ons uitgeleid nie. En dit gaan met jou en my gebeur, wanneer jy met die woord bezig is. Hou jou met die woord bezig, soveel as moontlik. En jy sal sien die Here gaan jou hart warm maak, en jy begin sekere tekste onthou, wat jy kan gebruik, wanneer jy getuig. Dit gaan met jou gebeur, en mag hier jou seën in die proses. So, die ewige lewe. Ons deel nie die geloof net, om een redenasie met iemand te wen, of om die persoon te kry om iets te glo nie. Ons deel die evangelie met iemand, en getuig teenoor iemand om die persoon hoop in sy lewe te gee. Want die persoon sonder hoop, is in vlaarde. Jy kan gaan kyk na volk, lyk een volk sonder hoop en sonder Here, en gaan lees maar Jesaja 5 en Jesaja 6, en sien jou lyk mens sonder hoop. Een mens sonder Christus is verlore. Ons getuig om die persoon hoop te gee, en die hoop leef in my en jou ook. En die hoop is Jesus Christus, wat die ewige lewe is. Nee? So, as ons met die woord van God bezig is, doen die Heilige Gees die werk. Die Heilige Gees bring die persoon by die waarheid uit Jesus Christus, die ewige lewe. Die Heilige Gees plaas die fokus op die regte plek binnen die waarheid. Dit sluit in, heiligmaking. Heiligmaking beteken afsondering. Nee? Beteken nie om oulik te wees nie, beteken ek en jy is afgesonder vir die Here. Ware inbidding en context tot hoop op die toekoms. Dis wat dit beteken as een mens met die woord bezig is. Dit skep hoop op die toekoms. Daarom lees ons 1 Johannes 5 vers 20 tot 21, baie belangrike skrif hierdie. Ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. En ons in die waaragtige in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. My kinders, bewaar julle self van die afgode. Amen. So, hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Met ander woord, as ek en jy met iemand getuig, met iemand gesels oor die skrif, dan moet jy hom by die punt uitbring, dat hy begin dink, is hy bezig met die lewe? Dit wat hy in sy kop bezig is. Ek meen, as ek oor evolusie en Big Bang en alreende sulke goeders nou strui en te kere gaan, is jy bezig met die ewige lewe? Dit is die tema. Dit is toch waar oor het gaan. En Christus is die ewige lewe. Ek en jy moet focus op die ewige lewe en die hoop vir die persoon gee. So, as die persoon vir jou klomp vraag oor Big Bang en Islam of wat ook al, dan sê vir ons 'n interessante vraag daai. Ons gaan nou by die vraag uitkom en jy stel hom uit, jy parkeer hom, jy sê vir ons kom nou daarby uit. Maar kom ons hou eers gou ons focus op Jesus Christus en ek wil jy vertel wie is Jesus Christus en wat hy gedoen het. En jy hou jou focus daar. En meeste van die tyd, ken ek jy waarborg, gaan die woord daar ook so vastvang, dat hy skoon vergeet van sy strikvraag wat hy vir jou gevra het. So die thema wat ek en jy bezig, is ons soek een lewende verhouding met die gewer van die lewe, die ewige lewe. En dis Jesus Christus, die woord van God, want hy is die lewe. Dis waarmee ons bezig is. Daar is geen ander ikoon of profeet, sogenaamde profeet en so meer, wat vir jou die ewige lewe kan gee nie. Want hulle is nie die lewe nie. En dit is ons boodskap aan mense ook. Nee. So, dit is belangrik, vinnig, ons het sê, bou vertroue met die persoon deur om uit te vra nee, en te belang te stel. Getuig, met ander, jy praat oor hoe die woord van God jou verander het, en jy sluit in jou getuienis, sluit jy een bykie skrif in, een bykie profesie en so aan, wat ons in die volgende lesing vir jou gaan wys. Dink altyd aan die Heilige Gees, vra vir die Heilige Gees, dat hy vir jou goddelike afspraak gee, en dat jy en die persoon deur die Heilige Gees gelei sal word. Hou jy bezig met die woord, vergeet die redenasies. Jy met die redenasies wil kom, parkeer het, hou dit by die woord, moet die woord van God sê, en jou thema is die ewige lewe. So, dis goddelike wysheid. Die Here sê, hanteer mense met liefde. Dis so ontsettende goddelike wysheid, wat hier ingebou is met die konsep van liefde. Nee. Want het gaan nie oor om die persoon te wysheid verkeerd nie. Dit is vreeslik maklik vir my om te sê. Jy weet, dis nogal tricky, vooral as jy met iemand bezig is wat jy emotioneel betrokke is, soos 'n familielid of iemand waarvoor jy baie lief is. Want met so'n persoon word jy maklik emotioneel, jy raak maklik ongesteld, jy raak kwaad. As jy sien die persoon
is met dwaalleer bezig. En dit is niet die rechte ding om te gebeuren. En dit is, dit kan een beetje moeilijk wees. Maar dit geldt ook voor alle mensen. So ons moet rustig bly oor, indien die persoon verkeerd is, is dit nie vir jou wat hy verwerp nie. Hy verwerp die woord. En die context moet altijd daar bly. Van, nee, wys hom tereg uit die woord van God uit. Nee. Anders, weet wat gebeur? So persoon kan jou gevangen hou. Want jylle Christen is maar nie veronderstel om kwaad te word. So nou het jy al jou gevangen. Nou moet jy eers uit daai ene uitkom. Nee. Of, die liberale wereld, so vir jy sê nie, mag my nie oordeel nie, moet my nie oordeel nie. Want die liberale wereld skep vir my God in sy eie kop, en die God moet nou gehoorsaam aan sy behoeftes en goeders wees, en anders is hy nou vir onrecht. Nou, hy is altijd die groot vir onrecht, gewoon in die liberale wereld. Want andere God is dan nie meer een morele objectiviteit, God wat om door sy Seun Jesus Christus aan ons openbaar het, wat een rechtvaardige God is. Met andere, hy is nie een mediocre God wat maar net inval by al ons behoeftes nie. Hy is een rechtvaardige God, hy moet die sonde straf. En hy is een God van liefde. En ons gaan nu keer voor en toe nou kyk na die ware karakter van God, want dis daar waar die verandering van die mens teweeg gebring word, is wanneer hy besef met wat sy God het ons te doen. Mense sal vir sy slam neem met die Bybel oor die kop. Met ander woorde, hy moet self besluit, want dis nie jy wat praat nie, jy praat oor wat die woord sê. Goed, so dit is baie goddelike wysheid wat Christus daar vir ons gee, ne. Kom ons kyk net vannacht, wat is die rol van die kerk? Want hulle val ons baie keer aan oor die rol van die kerk. So die kerk, ons weet, is afgeleid van die Griekse woord kyriaki, wat betekent die Here sin. Nou, ons is afgesonder vir die Here. Ons is heiliges, want anders is die afgesonder as sy heiligdom en in sy diens. Ons lees daarvan bijvoorbeeld in Leviticus 19 vers 2 en 1 Petrus 1 vers 1. Nou kom ons dink nou mooi die eenheid van die kerk. God het aan die kerk sy eenheid gegee in Christus, ne? Efesiërs 4, 1 tot 6, Efesiërs 15 tot 16. So, Christus gee die groeikrag vir eenheid, vir samenvoeging, aanbidding, saamaanbidding, ne? En ons verwys ook daarna as die liggaam van Christus, ons lees daarvan van 1 Korintiërs 12. So die liggaam van Christus is die eenheid van die kerk. En daardoor moet ons verstaan, daar is verskeidenheid binnen in die eenheid. En dit is juist tot voordeel. Nee. So eenheid word juist beseel door werkverdeling. So is een geest wat verskillende gawes uitdeel, so dat hulle mekaar kan dien, 1 Petrus 4 vers 10. So ons is anders, ons is verskillend. En ons moet nie teen mekaar werk nie, as die kerk. Ons moet juist in ons verskeidenheid die eenheid besef, en dis Jesus Christus. Nee. So, interessante vers hierdie, Matteus 18 vers 19 tot 20. Weer sê ek vir julle, as twee van julle saamstem op die aarde, oor enige saak wat hulle mag vra, dit sal hulle ten deel val van my Vader wat in die hemel is. Want waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Weet, ons sê baie keer, ja, die skrif sê, wanneer twee of meer by mekaar is, daar is die Here by ons. Maar ons lees daar waar belangrike stukkie, vergeet ons waar daar staan, as twee van julle saam stem op die aarde. Waar stem ek en jy saam? Ons stem saam oor Christus, wat ons eenheid is en ons Here is. En ons stem saam, dat ons verskeidenheid is juist in nodigheid om mekaar te dien en te bedien. Dit is baie belangrik. So, kyk na die algemeenheid van die kerk. So, die algemeenheid van die Christelike kerk is met andere dat God die Vader van alle gelowiges is. Galasiërs 3, 26, Johannes 3, 16, Openbaring 5, 9. Met ander woorde, God, as ons gaan dink wat God in sy verbond met Abraham gesê het, God het in Abraham gesê, deur jou sal alle nasies geseën wees. Met ander woorde, daar is nie specials nie. Ja, God het een baie belangrike rol gespeel met Israel en vandag en in die toekomst in, maar is tot seën van alle nasies. Daarom is Christus die nieuwe verbond, wat vir my en vir jou die nieuwe verbond is tot die eeuwige lewe. So Pinkster het 'n realiteit geword, nie net vir die apostels nie, maar vir allemaal. Handelinge 10, 45, Handelinge 11 vers 17 tot 18. Pinkster is die realiteit vir allemaal.
is een baie belangrike gebeurtenis, Pinkster, en ons gaat in die derde lesing ook daarna kyk. Ook in Johannes 17 vers 20 word in die hoogpriesterlijke gebed die eenheid en die algemeenheid van die christelijke kerk beklemtoon. So Christusse gebed as hoogpriester, en ons weet as hoogpriesters volgens die priesterorde van Melchisedek, wat de goddelijke hoogpriesterskap is, is nie een menselijke hoogpriester nie, is net God wat kom en vir ons redding kom bergstellig, het nie een levitiese menselijke priester nie, hy kon het nie doen nie, hy moes jaar na jaar, moes hy oor en oor offer. Christus het as God self gekom, en vir ewig die finale offer vir ons gedoen, nie. Ons lees daarvan bijvoorbeeld in Hebreërs 9 ook. So die gebede sluit alle gelowiges van die toekomst in, so die eenheid van die geloof en die woord van God. So God is een God vir alle nasies, en ons eenheid is Christus, wat ons in die woord by mekaar saambind. So dan kan die mens vraag, wat is die grense van die kerk? Waar precies lê die grens van wat kerk is en nie kerk is nie? Nou, die Here weet alleen wie is sy mense en wie hy het verkies is, want alleen die Here ken die wat syne is. 2 Timoteus 2 vers 19, het is goed wat buiten my en jou verhaalwerk is. Ons moet toch gehoorzaam wees in die groot opdracht. Nee, Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en disciplemakers van alle nasies. Je kan nie disciple van Christus wees en nie disciplemaker wees, en dan sal iets fout. So, die beslissing, wie binnen of buiten die kerk is, is basis die geloof in Jesus Christus. Dis hoe ver ek en jy kan gaan. Johannes 3 15, Galasiërs 3 26, So die grens van die kerk let by die grens is tussen geloof en ongeloof in wat Jesus Christus gedoen het en wie hy is. Dis wat die grens le. En daar is die redenasie oor enige iets anders nie, ons focus daarop. Ons kry iemand tot geloof in Jesus Christus. Ons is deur genade gered, deur geloof is ons gered. Efesiërs 2. So kom ons kyk vannacht naar die beskrywing van apologetiek. Dit gaan oor die verbale verdediging van ons geloof en een baie kort krachtige beskrywing van apologetiek is ons verwyder al die hindernisse en ons plaas die focus op Jesus Christus. So enige iets wat die focus wegvat van die woord van God af, dit verwyder ons en ons kry ons focus baie mooi op Jesus Christus. En is dan baie interessant. Ons lees 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 5. En toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle as die getuienis van God kom verkondig met voortreffelijkheid van woorde of van wysheid nie. Want ek het my voorgenem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en om as die gekruisigde. Ek was ook by julle in die swakheid en in die vrees en in veel bewing. En my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menselijke wysheid nie, maar in die betoning van die gees en kracht, so dat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die kracht van God. So wat sê Paulus hierso? Hy is ook bang gewees. En die tyd, nou, dink in die tyd wat Paulus geleef het, hulle het die tyd die christene verbrand as fakkels, hulle het hulle koppe afgeskap, hulle het verskriklike goed met hulle gedoen, en is in vrees en bewing wat hy self sê, hy het die tyd die evangelie gedeel, en wat het hy gedoen? Ek het my voorgenem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en om as die gekruisigde. Dit was sy thema gewees, wat hy gebesig het, en ek en jy kan het ook doen, en die Heilige Gees sal ons seën in die proces. So, jy gaan haal met ander woorde die persoon, die ongelovige persoon, met die grootste wonderwerk wat op aarde plaasgevind het, Jesus Christus. En jy vertel vir hom van die verandering wat dit in jou leven ingebring het. So jy sal typisch praat van, voordat jy sekerheid oor jou ewige lewe gekry het, hoe was jou lewe, en jy gaan nie in op klomp detail nie, dit is een baie kort getuienis. Want as jy te veel ingaan op my en jou vorige lewe, dan kan jy dalk die aandag heeltemal op die verkeerde plek plaas. So, ons praat in die algemeen oor hoe verlore ons was sonder God, nee. Maar daar begin ons praat oor, wat het gebeur dat ek sekerheid gekry het oor die ewige lewe? En die sekerheid oor die ewige lewe kry ek in die woord uit. So jy kan skrif aanhaal, wat jy ook, as jy wil nou, in die volgende drie lesings gaan leer, skrif wat jy gaan kry, wat jy kan gebruik en sê, hierdie, uit die woord van God uit, wil ek vir jou deel, en vir jou wys, dit het my sekerheid oor die ewige lewe gegee. En dan kan jy vir hom vertel, hoe het jou lewe verander, dat jy nou hoop in jou lewe het,
dat jy kan uitsien in die toekomst. En belangrike, na Hebreërs 9 vers 28, ek verwag hom, want hy kom weer vir die wat hom verwag tot zaligheid. Goed, so die Heilige Gees die oortuiging en redenering deur die woord, nie ons redenasies, die woord van God. So dis waar apologetiek werklik gaan. Ja, Psalm 19 vers 102 tot 107, kom ons luister wat David sê, ne? Die persoon het wat die sleutel tot die koninkryk het. Ek het van u verordeninge nie afgewyk nie, want u het my geleer. Hoe soet is die beloftes vir my verhemelte, meer as honing vir my mond. Uit u beveel kry ek verstand, daarom haat ek elke leenpad. U woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad. Ek het gesweer en dit gehou om die regverdige verordeninge te onderhou. Ek is baie diepte neergedruk, Here, maak my lewend na u woord. Kyk wat David gebesig, en ons gaan ook later in ons lesings kyk wat David gesê het en hoe die Gees in David gewerk het. So, naamtetiese apologetiek, wat sê die woord oor apologetiek? Ons soek nie verdwaal nie, ons berus ons gesag op die woord. Kyk aan Hebreërs 4:12. Die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot in die skeiding van die siel en gees van die gewrigte en mark. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. 2 Timoteus 3 vers 16, ek het klaar vir julle gelees. Die skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Geen twyfel, die woord van God is baie kragtig. So die mens ondergaan heiligmaking deur die opdoen van kennis van God. So Godse liefde en kennis van God in context, Johannes 3, 16, want so lief het God die wereld gehad, dat sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Hosea 6 vers 6, want ek het 'n behag in liefde en nie in offerande nie, en in kennis van God meer as brandoffers. Kennis van God. Efesiërs 4 vers 30, en bedroef die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van die verlossing. Dit gaan oor kennis van God. Ons moet mense die skrif toerus om God te leer ken en hulle bemoedig om die woord van God soveel as moontlik te besig. Goed, ek moet begin afsluit. Ons kan verder kyk, Efesiërs 3, 16 tot 21, ek wil net sekere stukkies vir julle uitlig. En jy staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref sodat jy vervul kan word tot die volheid van God. En kennis hierso is in terme van menslike kennis, nee. Die liefde van Christus, jy kan hom nie lief hê as jy hom nie ken nie. 2 Petrus 1 vers 2 tot 4, mag jy genade en vrede vir julle vermeerder word deur die kennis van God en Jesus, ons Here. Vermaning om die Christelike deugde in beoefening te bring. Immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid in deug. So kennis van God, baie belangrik. En dit is hoe die heiligmaking plaasvind. So ons help mense om ware kennis van God op te doen. En Romeine 10, byvoorbeeld vers 2, want ek getuig van hulle dat hulle ywer vir God het, maar sonder kennis. Paulus se bekommernis. 1 Korintiërs 8 vers 1 tot 3, met die betrekking tot die offervleis aan die afgode weet ons dat almal kennis het. Die kennis maak opgeblase, maar die liefde stig. Met ander woorde, menslike kennis maak opgeblase. As iemand meen dat hy enige kennis het, weet hy nog niks soos 'n mens behoort te weet nie, maar as iemand God lief het, die word deur hom geken. Baie belangrik, wat sê Christus in Matteus 7? Baie gaan kom vir my sê, ons het wonderwerk in die naam gedoen, duiwels uitgedryf, en ek gaan vir julle sê, gaan weg van my af, ek ken julle nie. Hoe leer ons God ken? Is deur sy woord. Romeine 10, 9, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Ek en jy moet mense help om met sy mond te kan bely dat Jesus sy Here is, né? En wie is jou Here? Sien net kopkennis nie. Here beteken hy het die troonkamer van jou hart oorgeneem en jy leef volgens sy wese. 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. Ek lees net stukkies daar, want verkondig die woord, hou aantydig en ontydig weerlê, bestraf, vermaan alle lankmoedigheid en lering, want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hul gehoor gestreel wil wees,
vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlike en oor en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Maar wees jy in alles nugter, lei verdrukking, doen die werk van die evangelis, vervul jou bediening. Mense hou daarvan om net te hoor wat hulle wil hoor, die liberale wêreld se gebeek genoem. God moet net gehoorsaam wees in wat hulle wil hê hy moet doen. En soos ek sê, daai God het hulle in hulle eie kop skep, hulle so verlore, want hulle ken nie die ware God nie, hulle ken nie die ware Jesus Christus en hulle bid die valse Christus. So ons boodskap, die boodskap is vir ons daai baie duidelik dan. 1 Petrus 3 vers 15 tot 16. Maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees, met behoop van 'n goeie gewete sodat die saak waarin hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle mag beskaam mag word wat julle goeie lewenswandel in Christus belaster. Met ander woorde, hoop is 'n spesifieke persoon en is op die toekoms gerig. En dis Jesus Christus. So Jesus is die hoop, né? Wie is die hoop? Jesus, Romeine 15. En Jesaja sê ook, die wortel van Isaï sal daar wees. En hy wat opstaan oor die nasies die heers, op hom sal die nasies hoop. En dis 750 jaar voor Christus. 1 Timoteus 1, Paulus, Apollos van Christus, volgens die bevel van God ons verlossing van die Here Jesus Christus, ons hoop. Jesus is ons hoop. Johannes 6 vers 47, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Hebreërs 9 vers 28, baie belangrik. So sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Jy kan iemand verwag as jy hom nie ken nie. Die sleutel van Dawid, baie belangrik, Openbaring 3 vers 7 tot 8. En skryf aan die engel van die gemeente van Philadelphia, dit sê die Heilige, die Barwagtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie. En hy sluit, niemand maak oop nie. Ek ken jou werke, kyk, ek het voor jy die opene deur gegee, niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloor nie. Die sleutel van Dawid het, en ons gaan nou 'n bietjie kyk ook na die sleutel van Dawid in die volgende lesings. Maar daar sal 'n takkie uitspreek, Jesaja 11 vers 1 tot 2, daar sal 'n takkie uitspreek uit die stomp van Isaï. En so gaan dit aan. Stomp van Isaï is Dawid se pa, né? So hier word 750 jaar voor Christus ook al voorspel van die Messias wat sal kom. Johannes 5, en hierdie is dan baie belangrik. Johannes 5 vers 37 tot 39 is Jesus aan die woord. En die Vader wat my gestuur het, het van my getuig. En julle het nog nooit sy stem gehoor of sy gedaante gesien nie. En julle het sy woord nie as iets blywends in julle nie, omdat julle hom wat my gestuur het nie glo nie. Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het, en dit is juist die wat van my getuig. Nou kyk wat sê Dawid alreeds 1000 jaar voor dit, Psalm 40 vers 8. Toen ek gesê, kyk, ek kom, in die boekrol is dit vir my voorgeskrywe. In die boekrol is dit van my geskryf. So Dawid het Christus se woorde baie gepraat, en ek en jy sal sien in die volgende lesings hoe pragtig dit vir ons uiteengesit is in die skrif. So Dawid het alreeds 1000 jaar voor die tyd Jesus se woorde gepraat, waar hy gesê het, in die boekrol is dit reeds van my geskrywe, die skrif. So ons praat, God praat met Dawid, 2 Samuel 7:16, in jou huis en jou koningskap sal bestendig wees tot in ewigheid voor jou. Jou troon sal vaststaan tot in ewigheid. So die koningskap van Dawid is hoe God sy koninkryk op aarde sal vestig, die sleutel van Dawid. Goed, so ek en jy kan vra hoe Paulus en Stefanus geredeneer. Kom ons lees net een vers, Romeine 1:21, omdat al weet hulle van God, hulle nie as God eer en dank nie, met hulle redenasie bereik hulle niks nie, en deur hulle gebrek aan insig bly hulle in die duister. Ons kan ook lees in 1 Korintiërs 2 vers 51, dis voorheen gesê het, hy het hom net met Christus besig gehou. 2 Korintiërs 10:3-4, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig, daarmee vernietig ons die redenasies. Kolossense 2:8, pas op dat niemand julle as byt wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie, volgens die oorlewing van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Stefanas in die woord, Handelinge 7:2-4, kan jy gaan lees, hy het getuig oor Jesus Christus, né? Hy het nie enige redenasies gehad nie, né? Hy praat hier oor die gedood, en andere die profete wat vooraf die koms verkondig het van die regverdige, van julle nou die verraaiers en die moordenaars geword het. Paulus,
het getuig aan mekaar van die koninkryk van God. Dit was sy onderwerp gewees, Handelinge 17, omdat hy aan hulle die evangelie van Jesus en die opstanding verkondig het, en hulle het hom geneem en op die Areopagus gebring en gesê, kan het verneem van hierdie nieuwe leer is wat dier u verkondig word. Maar anders sy redenasies was gebaseer op die woord in Jesus Christus. So, hy het ook, Handelinge 20 vers 20 sê, as hy het aangedring op die bekering tot God en geloof en as Here Jesus Christus. Dis Paulus die thema gewees. Daar is een prentjie van die Areopagus, wat ons vandag kan sien in Athene, waar hulle Paulus naartoe gevat het en waar hy sy geloof verdedig het. So is belangrijk, naamtetes apologetiek beginsels waarin ons getuig, om te verstaan as die rol van die kerk, ons kan sterk staan in ons eenheid Jesus Christus. Ons verstaan waar we op apologetiek gaan, ons verstaan dat die kracht van die woord van God is dit waarmee ons bezig en die boodskap wat ons deel is Jesus Christus, wat ons hoop is. So die Bijbel is beslis nie, een storyboek nie. As jy rooikappie wil vertel in Bijbelse taal, gaan het baie moeilik gaan en die moet baie detail insluit. Wie was die geslagsregisters, wat is die context van die gebeure wat daar gebeur het, gaan ding bietjie mooi daaraan. So ons gaan nou kyk in die volgende twee lesings van twee baie interessante goeders, en dit is die Messiaanse profetie, wat histories deur Christus bevestig is, as die spesifieke persoon die Messias, Jesus Christus, saam vir jou profetie gee wat jy kan gebruik as jy getuig, en dan gaan ons in lesing 3, gaan ons kyk na die groot verhaal, wat die hoop vir alle nasies is, die toekomst, die ewige lewe. Mag die Here ons seën in dit wat ons doen. So ons volgende lesing dan gaan oor die uniekheid van Christus, die gesalfde. Ons Vader, ons dankie vir hierdie wonderlike voorreg om u skrif te kan besig. En ons bid dat u ons sal beskerm en sal seën en ons grondgebied sal vergroot tot eer en verheerliking van die heilige naam. Ons bid dit net in die naam van Jesus Christus. Sien julle volgende keer. Baie dankie.